So meeste van julle het vanaand kom kyk omdat julle op social media, of dit nou TikTok, Instagram, Facebook, julle het 'n videoetjie gesien van iemand wat vir julle gesê het julle kan geld maak in die online space. En hoe cool is dit? In elk geval, ek wil graag hê dat weet my asseblief in die chatbox wie van julle is vir die eerste keer vanaand op 'n webinar en laat weet my ook waar kom julle vandaan. Dit is my altyd so interessant om te sien hoe social media en tegnologie ons deesdae kan connect. Maak nie saak van waar ons sit en waar ons sit in die wêreld nie. As dit is eintlik vir my insane. Die mense wat my nie ken nie, my naam is Nicola. Ek is 24 jaar oud. Ek kom oorspronklik van Nelspruit af, daar van die Laagveld af, en ek het so 3 jaar terug Jeffreys Bay toe getrek. Alright, so hoor daar, Sunay is al die pad van Pretoria af. Almal se eerste keer hierso, great stuff. Is so lekker om te sien dat mense die eerste keer kom kyk. Kinan is van Witbank af, tweede keer op die webinar. Ek is bly jy het weer kom kyk om seker te maak, doen jou navorsing. Ek kan nie vir jou sê hoeveel webinars ek bygewoon het voordat ek begin het nie. Carla, baie welkom. Stanford af, Pretoria. Is eintlik vir my insane hoe die internet ons almal kan connect. Okay. So die van julle wat nog nie my storie ken, Jason aan die pad van die Kaap af, lekker. Eendag as ek groot is, wil ek graag in die Kaap gaan bly. Kyk, ek wil net vir almal sê baie welkom. Dankie dat julle die tyd uit julle dag uitgeneem het. Ek weet ons almal is moeg hierdie tyd van die aand, maar dankie dat julle die tyd gevat het om te kom uitvind hoe jy kan geld maak in die online space. Dis fenomenaal. Ek gaan nie julle tyd mors nie. Hierdie is 'n vinnige sessie. In die einde van die sessie gaan ek oopmaak vir vrae. As jy aan 'n vraag dink, laat sit hom in die chatbox, Marika gaan hom vir jou kan antwoord. Andersins kan jy wag tot heel op die einde en dan sal ek jou vrae beantwoord. Alright. So ek gaan my skerm share en dan kan ons begin met die presentation. Alright. So julle gaan verskriklike goeie resultate sien vanaand van girls wat 3 weke terug begin het, 2 maande terug begin het. Ek is nou 4 en 'n half maande besig. Maar met dit gesê, wil ek ook vir julle sê, hierdie is nie 'n get rich quick scheme nie. As jy wil, screenshot net hierdie asseblief. Screenshot die slide wat nou op is. Ek wil met 100% honesty sê dat ek jou nie mislei nie, maar dat ek vir jou kan wys wat moontlik is as jy die online space 'n kans gee. Alright. Hierdie is nie guaranteed results nie, maar as jy iemand is wat die werk gaan insit, is hierdie wat wel moontlik is. Alright. So as julle nie my Nico se storie ken nie, Nico het vir 5 jaar lank in Amerika geboer. Die afstand was nie vir ons lekker nie, maar dit was ons comfort zone. Ons het geweet wat Nico verdien as hy in Amerika is en ek het 8 tot 5 hierdie kant gewerk. So dit was ongemaklik, maar dis ons comfort zone. So my baas, snaaks genoeg, my baas het die kursus gekoop nie om te herverkoop nie, eintlik om sy bemarkingsstrategieë toe te pas omdat hy reeds 'n online besigheid het. So ek sê weer, jy hoef nie die kursus te koop net om te verkoop nie. My baas het glad nie die intensie gehad om dit vir ons te verkoop nie. Hy het net geweet Nico kan sy inkomste vervang deur hierdie program te gebruik. Alright. Nico het die kursus vir my baas gekoop. Ons het gesukkel met die website setup en besluit, weet jy wat, hierdie is nie vir ons nie. Ons gaan eerder, Nico gaan terug Amerika toe en ek gaan 8 tot 5 gaan werk. Maar omdat ek die heeltyd op TikTok was en gekyk het hoe ander mense geld maak, het ek besef dat ek gaan of aanhou kyk of ek gaan self probeer. So, toe bel ek 'n vroutjie hier in Jeffreys Bay. Sy het $10,000 gemaak in een maand. Dit is 'n R180,000 as 'n Suid-Afrikaner in 30 dae. Eers het ek gedink dis te goed om waar te wees. En Jeffreys is 'n klein dorpie, toe maak sy haar salon toe en sy doen nou voltyds digitale bemarking. Ek kon nie anders as om te besluit ek moet begin nie. Al die bewyse was daar. Dis nou net van kom ons gee dit 'n kans. Ek het die program gekoop. Laat weet my gou-gou in die comments wie van julle is verskriklik bang om julle gesigte op social media te wys. Want dit was ek. Ek was so bang vir wat mense gaan dink, wat gaan mense sê. Ou kollegas, mense van skool, familie, vriende. Oh my word, dit het letterlik vir my soos my bors uit toegetrek om te dink dat ek op social media moes wees. Alright, ek sien so baie mense in die comment section voel ook so. Vanaand wil ek vir jou sê, jy het twee opsies. Of jy kry vir jou 'n partner, soos ek gedoen het. Ek het Nico voor die kamera ingesleep. Of jy face jou fears head on. So dis wat met ons gebeur het. Nico het begin content create. Ek het vir hom scripts geskryf. Hy het letterlik uit 'n trekker in Amerika begin content create. As jy my nie glo nie, gaan kyk op TikTok, Nick's Surviving Distance 24. Gaan scroll heel af onder in sy page, sal jy sien hy het letterlik baie onseker content begin create uit sy trekker uit. Ek het gesien hoe maak Nico geld. Ek het gesien hoe werk dit vir Nico. Nico het na 5 weke sy tasse gepak, teruggekom Suid-Afrika toe en hy doen nou al digital marketing vir die laaste jaar. Januarie het ek begin, die 28ste, want ek kon nie meer nie. Ek het werk toe gegaan, van 8 tot 5 gewerk en ek het altyd vir daai recognition gewerk. Laat weet my of daar mense is wat ook soos ek gevoel het. Jy gaan werk toe, jy werk jou boude af. Jy sit ekstra in. Jy's altyd eerste by die werk. Jy loop laaste. Jy wil net daai recognition kry en dalk daai verhoging. Maar dit kom ook nooit nie. Jy werk letterlik net om daai pat on the back te kry. Dit was ek. Ek het altyd gestrewe na sien my net raak. Ek word net daai recognition. Dalk 'n bietjie van 'n verhoging sal ook help. Dis waarmee ek gedeel het. Dan kom ek by die huis aan, dan celebrate Nico, want hy het op een dag R16 000 gemaak. Dan dink ek op myself, ja, as ek net oor my vrees kan kom van wat mense gaan dink, kan ek ook daardie vryheid hê. Ek het nie dadelik oor daai vrees gekom nie. My eerste maand het ek heeltemal faceless marketing gedoen. Ek kon nie dadelik content create nie. Ek het faceless marketing gedoen. Ek het $940 gemaak in my eerste maand. En toe daarna het ek besef dat as ek $940 kon maak faceless, wat kan ek doen as ek UGC content create? As ek eintlik praat op 'n video en mense kan my like, know and trust, want mense koop by mense wat hulle like, know and trust. So ek het besluit om UGC content te begin create. Guys, in my maand het ek my $10 000 maand gehad. As 'n meisie wat eers baie bang was om haar gesig op die internet te wys, baie onseker was of hierdie vir my gaan werk en geen ondervinding gehad het in die digital marketing space nie. So ek sê vanaand vir jou, maak nie saak hoe bang jy is, maak nie saak hoe nuut hierdie is nie. As jy jou kop neersit, is hierdie 'n beginner friendly kursus. Ek vra dat almal asseblief net hulle self mute, dan kan ons aangaan met die presentation. Right, baie dankie. Die groot vraag op almal se lippe is, maar wat is digitale bemarking nou eintlik? En dit is bitter eenvoudig. Digitale bemarking. Die bemarking van enige iets op social media. So jy gebruik websites, programme of produkte om dienste te adverteer, produkte en dienste te adverteer in die online space. Dis wat digital marketing is. Maar ek gaan dieper ingaan, want jy kry verskillende tipes digitale bemarking en dis wat jy in die kursus gaan leer. Jy gaan leer van SEO, jy gaan leer van social media marketing, email marketing, content creation, affiliate marketing en attraction marketing. Ek het altyd gedink ek moet 'n influencer wees. Nommer 7 sal julle sien is influencer marketing. Ek het gedink ek moet 'n influencer wees om geld te maak in die online space. Guys, ek is glad nie fancy nie. Ek het gedink ek gaan nie goed doen nie omdat al my content in Afrikaans is, maar ek het geweet as ek show up as myself, as ek volg wat hulle vir my in die training sê, kan ek dit doen. Met 'n Afrikaanse account het ek $10 000 'n maand gemaak in my maand. So maak nie saak of jy dit in Afrikaans doen nie. As jy show up as jouself, kan jy hierdie maak werk. Alright. So hierdie is die verskillende tipes digitale bemarking wat jy gaan leer en wat jy gaan implementeer. Okay. So ek het twee dames wat vanaand gaan kom share. Ons het nou al 'n verskeidenheid testimonials gehad op die Afrikaanse webinars. Ons het 'n pappa gehad wat sy hele lewe omgedraai het met digitale bemarking. Ons het vir Nico gehad wat as 'n H2A boer gewerk het en nou meer verdien in Suid-Afrika as gevolg van hierdie program. Ons het vir Marika gehad, 'n mamma wat haar man teruggebring het van Amerika. En vanaand het ek gedink om net 'n bietjie die jonger girls te vra om te share. So ek vra vir Lenay, sy is 21 jaar oud. Sy het so 3 weke terug begin met haar journey en sy gaan vir ons vanaand haar storie deel. Hallo julle, ek is Lenay, ek is 21 jaar oud. So ek het digital marketing eintlik al laas jaar al gesien, maar ek was verskriklik baie bang geweest. Jessie, so ek het eintlik 'n doodnormale, ag nee, besigheid. Ek het 'n doodnormale werk gehad waar ek van 7 tot 5 gewerk het en ek het letterlik vir peanuts gewerk. Julle, as ek vir julle sê vir peanuts, het ek regtig vir peanuts gewerk. Ek het R1500 gekry waar ek van 7 tot 5 gewerk het en ek het even op vakansiedae gewerk. Ek het op Sondag gewerk. Ek het op naweke gewerk. Ek het letterlik elke dag wanneer ek kan dink, het ek gewerk en ek myself so dood gewerk. En die een maand het ek 1005 gekry. Ek het in my bankrekening het ek 'n minus 1600 gehad en ek het nie daai geld gesien nie. Ek moes my huur betaal het wat 3000 was, wat ek nie eens kon betaal het nie. Ek moes my skuld afbetaal het. Ek moes, jy weet, die lys gaan letterlik aan en ek het letterlik nie geld gehad nie. Daai kan ek sê, dit was daai een middag gewees toe ek die geld ontvang het. Ek het my ma gebel. Ek was in snot en trane gewees. Ek het nie geweet wat om te doen nie, want ek het gevoel ek is nou besig om my ouers soos te leer te stel om te sê soos ek weet nie wat om te doen nie, ek het nie geld nie. Ek weet nie, soos ek was regtig, my hande was afgekap geweest. Ek het my ma gebel en ek het gebel. Ek sê vir mamma, asseblief, ek weet nie wat om te doen nie. Wat moet ek doen? En sy het nie woorde gehad nie. Sy het gesê nee, sy weet nie wat om te doen nie. En iets het net binne my gesê, wat gaan dit help om vir iemand te werk waar ek soos letterlik my gat afwerk en ek kry dit as soos ek sê vir 'n reward? En ek my werk bedank. Ek was so, kom ek sê, ek dink dit was 'n hele maand wat ek soos werkloos was. En my ma het vir my soos werk aangestuur. Maar ek my ma op 'n mooi manier gesê, ek sê van ek is baie jammer, maar ek gaan nie weer vir 'n baas werk hê waar ek my gat afwerk en dis wat ek kry nie. Ek het 'n uitweg gesoek. Ek het regtig oral op sosiale media gaan soek. Hoe om geld te maak online? Wat kan ek doen? Ek het letterlik al besluit ek moet dalk iets soos fotografie doen, dat ek iets soos my eie baas wees. En so het ek eintlik al laas jaar, wat ek gesê het, dat ek digital marketing al gesien, maar ek het net soos oor dit gekyk, so van, weet jy, dit kan nie waar wees nie. En so het ek op Nicola se page opgekom waar sy gesê het, hier's 'n geleentheid vir die meisies wat, jy weet, net 'n ekstra inkomste wil maak. En ek het gedink, weet jy, dit gaan my nie doodmaak om net eintlik te hoor wat aangaan is, hoe dit werk, en ek het baie gehoor en dit was so 'n bietjie skepties geweest. Ek staan van nee, hoe? Jy werk 2 uur 'n dag en jy verdien in dollars. Hoe is dit ooit moontlik? En ja, ek was baie bang geweest. Ek het seker so, jessie, so 'n paar weke het ek so 'n bietjie gedink, moet ek dit doen, moet ek dit nie doen nie? En ja, ek het net daai leap of faith gevat en ek net gesê, weet jy, ek moet dit net doen. Ek moet net uit my comfort zone uitklim en ek moet net begin. En ja, kyk, hierso sit ek 3 dae, nee, 3 weke en 4 dae en ek het nou oor die R32 000 gemaak. Dit voel nog steeds super unreal. Ek kan dit nog steeds nie glo nie. Ek is op my senuwees nou dat ek voor almal moet praat. Maar ek het dit nou so geoefen, maar ja, so my raad is, moenie wag vir die regte tyd nie. Die regte tyd gaan nooit kom nie. Ek het gewag vir die regte tyd en die regte tyd het nooit gekom nie. Jy moet net uit jou comfort zone uitklim. As jy nie uit jou comfort zone uitklim nie, gaan jy nie groei nie. So ja, dis my testimony. Ja, so jy kan letterlik enige ouderdom wees. Ek is 21 en ek doen hierdie en ek het nie enige kwalifikasies nie en ek het dit maak laat werk. Lenay, ek is regtig so trots op jou. Ek kyk baie na Lenay se content en dan dink ek Lenay is regtig 'n voorbeeld. Van showing up as yourself. Dis ek lag so vir Lenay se content. Sy sê net wat sy wil. Sy is letterlik Lenay. En die mooi ding hiervan is sy bou letterlik 'n brand om deur haarself te wees. Dis wat sy doen. En people like, know and trust her. Ek dink dit is fenomenaal as 21-jarige, 3 weke besig met jou journey. Well done. Ek is super trots op jou. Alright, so Matige is 17 jaar oud en ek gaan haar nou vra om haar testimony kom deel. Ek was baie bang geweest om te begin met al hierdie digital marketing en ek het ook 'n manier gesoek om geld te maak online. Soos ek het oral gaan kyk, maar ek het niks geglo nie, soos daai Google en alles. En dit is bietjie skepties. En ek het gegaan vir 'n naelkursus in die Kaap en gedink dit gaan my help, maar Jy maak soos 1000, 2000 'n maand. Dit het net nie vir my gewerk nie. Kyk, ek love dit om dit te doen, maar dit het nie gewerk nie. Ek het toe afgescroll op Nicolas se page en ek het nie eers alle video's gekyk nie. Ek dink ek het een video gekyk en toe message ek haar en toe sê ek vir haar ek gaan begin. Maar ek het eers gevra of gaan die $100 enetjie vir my werk en goed en ek het soos nog 'n rukkie gewag om te begin. En toe het ek dit net 'n go gegee. Ek het toe bietjie faceless gegaan, soos ek was bang om my gesig te wys en uit my comfort zone uit te klim. En toe het ek net begin praat, my video's lyk rof, soos baie. En toe het ek net begin praat en ek het uit my comfort zone uit geklim, probeer myself wees, probeer maar mense help en so aan. En toe so in my 4de week toe begin ek my sales maak, so elke tweede, derde dag. En toe kom dit op 'n punt wat die week wat verby is, het ek elke dag sale gemaak. Ek trek nou op $2800. Dis oor die R50 000. Ek kan dit nog steeds nie glo nie. Dis insane. Maar ja, soos Lenay gesê het, jy moet nie wag vir die regte tyd nie, want die regte tyd gaan nooit kom nie. Jy moet dit net 'n go gee. Klim uit jou comfort zone uit. Doen dit. Dit is die moeite werd om net uit jou comfort zone uit te klim en gaan jy die resultate sien. Sit die werk in en dan sien jy die resultate. Matige, julle. ek love jou storie. Die feit dat jy, guys, Matige is 17 jaar oud en ek net voor die webinar toe sê ek vir haar, toe sy net begin het, kan jy sien hoe skaam is sy. Elke liewe videoetjie kan ek sien hoe Matige gegroei het. Kan ek sien hoe sy uit haar comfort zone uit geklim het. En ek het dit vanoggend in my live gesê, die ding wat mens nie kan koop nie, is selfversekerheid. Jy kort dit nie om te begin nie, maar ek kan jou guarantee na 6 maande, selfs sy is nou besig 2 maande, gaan jy sien hoe jou persoonlikheid, hoe selfversekerd jy daar uitstap. En ek dink dat geen geld kan dit koop nie en ek sien dit by al twee girls vanaand. Ek het dit myself ook gesien. Jy raak al hoe meer selfversekerd. Ek love dit. Ek geniet dit so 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 baie. Alright, so ek gaan nou verder dieper indelf oor wat jy gaan moet doen om jou eerste sale te maak in die online space. Wat is al die vrae wat ek gehad het voordat ek begin het? Soos ek gesê het in die begin, ek was baie skepties. So ek het omtrent 'n lysie vrae gehad en ek glo baie mense het dit ook. So ek gaan dit vanaand antwoord. In die einde van die webinar gaan ek oopmaak vir 'n Q&A. Alright. So, die groot vraag is, wat verkoop ons? Wat verkoop julle? En dit is eintlik bitter eenvoudig. Ons verkoop 'n educational kursus en as jy dit verkoop, maak jy 100% profijt. Die program gaan jou leer hoe om enige produk, diens of besigheid online te bemark, hoe om jou besigheid te automate, hoe om leads te capture en hoe om e-mail marketing toe te pas. Alright. So twee tipes mense koop hierdie kursus. Soos ek gesê het, ons het dit by my baas gekoop. Hy het nooit die intensie gehad om dit te herverkoop nie. Hy wou sy eie besigheid se bemarking opgeskerp het. Het julle al gesien hoe baie mense wat klein besighede het, adverteer deesdae op TikTok? Alright. Die rede daarvoor is Bemarking is verskriklik duur, maar social media is gratis. En in vandag se tyd kan jy letterlik jou social media van jou foon af doen. En hierdie kursus gaan jou presies die strategie leer. Dit gee vir jou die back-end, dit gee vir jou die hele system om e-mail marketing toe te pas en hoe om kliënte te attract sodat kliënte jou vind en jy nie kliënte hoef te gaan soek nie. Nou aan die ander kant is dit kliënte soos ek, soos Lenay, soos Matige, wat net moeg was om vir 'n bitter klein salaris te werk en ons eie ding wil gedoen het. So ons verkoop die program vir 100% profijt. In die $900 kursus gaan jy ook leer hoe om jou eie digitale produkte te create. So ek gaan julle wys, Sam is iemand wat haar eie digital product create het en sy verkoop dit nou vir $150. Ek hoop dit maak sin. Okay, so daai het ek klaar gehandle vir wie is Legacy. Great stuff. So hierso is Sam. Sam het haar naelkursus. Sy is 'n naeltegnikus. Soos julle kan sien, hier is haar Beacon store. Sy het haar naelkursus gaan set up in haar link in bio en daar het sy haar sale gemaak, $150. Ek wil hê jy moet dit insien. Hierdie hoef jy nie dadelik te doen nie. Hierdie is wat moontlik is. Jy kry dit in die training. Sê nou jy is baie goed met gym en jy hou van die fitnessindustrie, kan jy jou oefenprogramme in 'n link in bio sit en mense reg oor die wêreld kan dit by jou koop. Jy is nie meer net beperk tot jou dorp of jou land nie. Ek wil hê julle moet dink aan om 'n naelkursus te present. Eerstens gaan sy geld moet uitgee om die papiere te print. Tweedens gaan sy haar week moet uitboek en sy gaan nie eintlik kliënte kan sien in daai week nie, want sy bied die kursus aan. Nou hoef sy niks van dit te doen nie. Sy het die program of die kursus een keer create in haar link in haar bio en sy kan dit verkoop vir soveel keer soos wat sy wil. Dit is 'n digitale produk. Verstaan julle? Dit is insane. Jy gaan leer hoe om enige iets in die online space te bemark, om enige iets in 'n PDF formaat te sit, bemarking te doen daarvoor en dit te kan verkoop. Alright. So dit is die training wat jy gaan kry in die 600 en in die $900 kursus. So hierso is Sam se success story. So Sam is nie hier vanaand om haar testimony te gee nie, maar Sam het $10,000 gemaak in 10 weke vandat sy begin het. Dis R180,000 in 10 weke as 'n digital marketing newbie. Ek sê weer, nie een persoon het begin met digitale bemarking en net gedink, "Whoopie doo, ek weet presies wat ek doen" nie. Hierdie is 'n beginner step by step kursus. Jy hoef niks te weet om te begin nie. Nou, 'n groot vraag wat ek ook gehad het, is die mark versadig? Ek sien soveel mense wat digital marketing doen. Soos ek gesê het, toe Nico teruggegaan het Amerika toe, het ek die heeltyd mense op my For You page gesien wat digital marketing doen. Die rede daarvoor is nie omdat die mark versadig is nie, maar omdat jou algoritme opgetel het, dis waarin jy belangstel. Jy het 'n digital marketing video gelike, jy het op hom gecomment, jy het hom klaar gekyk, daarom wys jou algoritme meer in waarin jy belangstel, nie omdat die mark versadig is nie. Ek het hier vir julle 'n screenshot ingesit. Dit is op die map in die digital growth community. Daar's 5131 mense in Suid-Afrika wat die Legacy Builders program het. Right. Dis eintlik 'n druppel in die emmer. Dis bitter min mense. Nou, volgens statistieke, vir enige mark om versadig te raak, moet dit 75% beset wees. Daar is 53 700 mense in die Legacy Builders program en dit is wêreldwyd. Daar's 5.2 biljoen mense op social media en dit groei daagliks. Wat beteken die mark is nou 1% beset. Die mark sal nie in ons leeftyd ooit versadig raak nie. Gaan dink 'n bietjie terug. In 2019 was dit 2019? Kan nou nie lekker onthou. Ek dink dit was 2019. Was dit COVID? Toe het almal social media toe gegaan. Mense was verveeld. Mense moes iewes skielik van die huis af werk. Mense het 'n manier gaan soek om geld te maak op die online space. En dis hoe die digital wat mense dit era begin het. Dis toe alles online gegaan het. Daar het ek vir julle 'n mooi uittrekseltjie ingesit van Social Pilot. Daar kan julle sien vir elke liewe sekonde wat verbygaan, is daar 6.5 nuwe social media gebruikers. Kan julle sien dat die mark eintlik besig is om groter te raak? Ek hoop dit create 'n bietjie perspektief. Nou, hoe weet ek 100% digitale bemarking en die Legacy Builders program is nie 'n scam nie? Okay. So jy kan daai uittrekseltjie gaan lees. Master resale rights is 'n legal en 'n legitimate besigheidsmodel. En dan die ander ding is, hierdie is 'n taxable income. Niemand gaan jou tax kom haal nie. Jy moet jou tax verklaar. As jy begin six figures verdien, sal ek voorstel om jou besigheid te registreer. Anders gaan tax jou slaap. Ek sal nooit vergeet nie. Ek dink die eerste video wat ek van Sunay Becker gesien het, was hoe ontsteld sy was omdat sy moes so baie tax betaal. Maar ek dink dit is maar die prys wat mens moet betaal as jy begin online en begin goeie geld verdien. Dis ongelukkig, dit is hoe dit werk. So ek hoop daai maak jou bietjie meer gerus. Taxable income en master resale rights, die herverkoopreg op 'n program waarvoor jy een keer betaal en kan verkoop vir soveel keer soos jy wil, is 'n legal en legitimate besigheidsmodel. Nou die kostes. Okay. So as jy op die $900 program is, het jy al vier programme. As jy die $600 program het, het jy al drie programme. As jy op die 300 is, het jy die 100 en die 300, en as jy die 100 het, het jy net die 100. Onthou, die wisselkoers verskil elke dag. Hierdie is net, ek dink ek het dit 2 weke terug uitgewerk. Ek weet nie wat die wisselkoers nou is nie. So voordat jy koop, om 100% seker te wees wat gaan van jou bank afgaan, gaan kyk net vinnig na die wisselkoers. So die vier programme is 100, 300, 600 en $900. Maak nie saak wat se program jy koop nie, dit is $39 vir jou website fee. Dan moet jy ook 'n domein en professional e-mail koop. GoDaddy het nou half 'n promosie ding aan die gang. Toe ek begin het, was dit oor die R700 vir my domein en e-mail. Jy kan nou jou domein en e-mail kry vir net oor die R500. Alright. Ek wil vinnig gesels oor die upgrade. 100% jy kan upgrade. Kom ons sê vir argument onthou jy begin op die $100 of die $300 program en jy wil binne 30 dae upgrade, betaal jy net die verskil. Alright, jy is op die 300, jy wil 600 toe gaan, jy betaal net 300 om te upgrade. Na die 30 dae periode moet jy weer die volle bedrag betaal. Okay. Met die upgrade gaan jy weer die $39 website fee moet betaal, omrede as jy die 300 het, is die 600 nie op jou website nie. So jy koop 'n nuwe website sodat die $600 program ook beskikbaar is op jou website. Ek hoop daai maak sin. Okay. Het julle al gehoor van die mense wat sê hulle praat van hulle werk 2 tot 3 ure 'n dag? Let's break that down. So jy gaan 30 tot 45 minute content create. In die begin gaan dit jou dalk 'n bietjie langer vat. So jou mission is om die 2 ure werksdag te oefen en te oefen en te oefen totdat jy dit half maklik onder die knie kry. Ek werk nie net 2 ure 'n dag nie, omdat ek digitale bemarking voltyds doen, maar in die begin het ek voor werk content create. Na werk het ek e-mails geantwoord, comments geantwoord. So jy kan hierdie doen al het jy 'n voltydse werk. Niemand begin net digitale bemarking en sê dis hulle voltydse werk nie. Almal begin dit half as 'n side hustle en dan sien hulle waarheen dit gaan. Die rede hoekom jy, soos Matika ook gesê het, sy het passive daily pay gemaak, is omdat sy 'n e-maillys opgebou het. Wat beteken haar e-mails doen die werk vir haar. Haar automated system doen die werk vir haar wat lei tot elke dag 'n sale maak. Alright. So dan, die ander 30 minute is copy and paste, die free ads method, of jy kan live gaan. En dan is dit respond to CTA. So jou CTA is 'n call to action. Jy het 10 teen 1 vanaand 'n invite gekry omdat jy 'n CTA geantwoord het. Jy het gesê, iemand het gesê "comment ready" en jy het gecomment "ready" en hulle het vir jou meer inligting gestuur. Dit is CTA's. Jy gaan vir 15 minute jou CTA's moet antwoord. En dan, jy gaan nooit hoef te wonder oor wat maak ek content? Wat sê ek vandag op 'n video nie. Ons is nou besig met 'n 90 day run. Wat beteken elke liewe dag kry jy nuwe 30 minute training waar Michelle O'Neil, die creator van die kursus, vir jou inligting gaan gee. Waaroor post jy vandag? Sy gee letterlik vir jou elke dag 3 content idees om mee te werk. Ek sê altyd vir my kliënte, maak dit jou eie. Gebruik die content idees, maar change dit, praat soos wat jy sal praat by mense by 'n braai. Verstaan jy wat ek bedoel? So ja, jy kry elke liewe dag training vir 30 minute. Dis hoekom jy elke liewe dag moet inskryf in jou besigheid, moet indelf in jou besigheid. Hierdie is letterlik 'n besigheid wat jy begin. Wat beteken jy gaan elke liewe dag jou besigheid se deure moet oopmaak. Right. So hierdie is deel van die e-learning industry. Soos ek nou gesê het, hierdie is 'n kursus, 'n e-learning kursus wat jou gaan leer hoe om enige produk, diens of besigheid online te bemark. Dit leer vir jou social media training. Okay, social media marketing. So die e-learning industry sal teen 2030 1 triljoen dollar bereik. Kyk gou wat gebeur het na 2019, nadat COVID gebeur het. 2019 was dit 950 miljoen dollar. Okay. Toe gaan dit 1 biljoen toe 'n dag in 2023. En toe in 2024 toe raak dit 1.2 biljoen 'n dag dollar industrie. Kan jy imagine om 1% deel van hierdie industrie te wees? Dis regtig insane. Okay, so daar's vir julle uittreksel. Ek maak nie hierdie op nie. Selfs Forbes gesê social media marketing skill in demand worth 1.5 trillion by 2030. Right, nou, die great ding is wanneer jy die kursus koop, kry jy gratis access tot die Digital Growth Community. Gratis. Jy hoef nie ekstra te betaal hiervoor nie. Jy gaan 'n e-mail kry en dan kan jy die community join. Dis waar jy jou weekly calls kry. As jy op die $900 program is, kry jy legacy calls. In legacy leer hulle jou bietjie meer. Alright. So die mense wat nou vir my in die chatbox gesê het, hulle is ook skaam. Jy kry die Canva crash course. So wanneer jy faceless marketing gaan doen, gaan Canva jou baie help. Canva gaan jou ook baie help om jou eie digitale produkte te create. En hierso is die Invisible Empire. So maak nie saak wat se program jy koop nie, jy kry access tot al hierdie bonuses vir die mense wat faceless marketing ook wil doen. En hierso is 200 digital product ideas vir die mense wat hulle eie digitale produkte wil create. Right. So die $900 program, super exciting. Ons is letterlik die enigste digital marketing kursus daar buite waar jy nou gesertifiseer word. Die rede hiervoor is jy dadelik autoriteit in die industrie en dan ook dat jy altyd ethical marketing sal doen. Laat weet my gou in die chat, het julle al gesien dat daar mense is wat half legacy sleg maak, wat, kan ek sê, lelike, ongemaklike video's oor legacy maak? Ek wil graag daaroor praat. Ek voel dat baie mense is dan skrikkerig en hulle wil dit nie doen nie, want hier's negatiewe kommentaar oor legacy. En die rede daarvoor is, of wat dit is, is unethical marketing. Meeste van die kere verkoop daardie mense 'n ander kursus of daardie mense verkoop iets anders online. Ek het vandag 'n video oor gemaak. Ek het vandag op 'n page gegaan net omdat daar 'n negatiewe kommentaar was. En net omdat daar 'n negatiewe kommentaar was, ek is mens, drama, dit attract the mens. Soos jy wil uitvind wat gaan hier aan. Gaan dink 'n bietjie as daar 'n bekleierery uitbreek, ons almal soos, wat gaan hier aan? Dis presies, dis hoe die mensdom is. So wanneer ek chaos create oor iets en ek sê, wel, ek het iets beter, dan create ek eintlik al vir my 'n following en ek kry vir my kliënte wat reeds belangstel om geld te maak in die online space. Nou sê ek 'n program sleg, dan koop hulle my kursus. Dis unethical marketing. Wanneer jy die certification doen, dan pledge jy ook dat jy nie unethical marketing gaan doen nie. Alright. Ek hoop daai maak sin. Nou wil ek vir jou vra, waar sien jy jouself oor 90 dae van vanaand af? 'n Vraag wat ek die hele tyd vir myself gevra het, is, as hulle dit kan doen, kan ek dit doen. En as ek nooit gaan probeer nie, gaan ek nooit weet nie. Hierdie kan vir jou werk, al is jy nie in die online space, al het jy nie 'n idee wat digitale bemarking is nie en al weet jy nie waar om te begin nie. Die persoon by wie jy koop is jou mentor, hulle gaan jou hand vashou. En dan is hierdie program letterlik step by step beginner friendly. Alright. Is daar enige vrae? Ek gaan my skerm net stop. Okay, so Leandri vra, wat is die totale bedrag waarna ek moet kyk om te begin met die $100 program? So $100 is min of meer R1800 plus dan jou R500 vir jou domein en professional email en dan $39 is so 700, R720 vir jou website. Okay, so Sarika vra, hoe lank gaan dit vat voor ek kan geld maak met die $100 program? En guys, ek gaan 100% eerlik met jou wees. Ek kan nie sê nie. Ek weet nie wat is jou work ethic. Ek weet nie of jy dadelik gaan begin met jou kursus nie. Ek weet nie hoe lank gaan jy vat met jou website setup nie. Al wat ek wel vir jou kan sê, is daar is Launch to Profit in 7 Days training. Nico het dit reg gekry. My verloofde het dag 3 sy eerste sale gemaak. Ek het dit weer nie reg gekry nie. Ek het eers aan die einde van my 4de week my eerste sale gemaak. Ek wil hê wanneer jy met digitale bemarking begin, wil ek hê jy moet besef dat, vra vir jouself, as ek vir 60 dae elke liewe dag show up vir my besigheid en na 60 dae kan begin geld maak, sal ek dit doen. Sal jy show up? Enige iets voor dit, sê vir jouself, is 'n bonus. Moenie jouself set up for failure nie. Dalk kan jy vroeër begin geld maak, dalk gaan jy later begin geld maak. Okay. So yes, jy kan faceless marketing doen, Sarika. Daar's 'n hele faceless module. Okay. Carla vra, wat is die beste een om op te begin? So Carla, die $900 program het die meeste value, jy het dadelik vier income streams en jy het legacy calls en jy word gesertifiseer. Nie almal kan op 900 begin nie. So dan kies jy een van die programme wat jy kan begin. Soos ek gesê het, jy kan altyd upgrade. So, jy kan op enige social media platform. Jy kan op TikTok, jy kan op Instagram, jy kan op Facebook, Threads, jy kan op YouTube, jy's YouTube Shorts jy kan doen. My persoonlike opinie, TikTok favor new accounts. So vir al as jy 'n newbie is, jy's nie in die social media space, begin op TikTok. Wanneer jy vir 2 weke TikTok gedoen het en jy het dit bietjie onder die knie, dan kan jy aangaan na Facebook, Instagram, dan kan jy vir jou verskillende accounts oopmaak. As jy baie lyne in die water het, is dit mos nou great. So Leandri, kom ek verduidelik net, jy koop letterlik 'n business in a box. So wanneer jy met digitale bemarking begin, koop jy letterlik vir jouself 'n besigheid. So jy kies vir jou 'n besigheid naam. Myne is Face It Girl, faceit28.com. So jy kan letterlik 'n besigheid noem net wat jy wil. Jy begin letterlik jou eie digital besigheid. Elna, is dit die moeite werd om op die $100 program te begin? Yes, 100%. Die is een van ons community members. Die het op die $100 program begin. Sy het begin sales maak, het haarself ge-upgrade. Sy is nou een van ons Suid-Afrikaanse miljonêers. Sy het haar laptop eers gekoop nadat sy 'n miljoen gemaak het. So ek sê weer vir jou, enigiets is moontlik. As jy 'n go-getter is, jy gaan die werk insit, jy doen jou training, kan jy letterlik hierdie doen sonder 'n laptop, van jou foon af, en jy kan op die $100 program begin. So dit hang regtig van jou af. Okay, Hester vra, wil ek geweet as jy opgradeer 300 tot die 600, bly my setup dieselfde en hoef nie nuwe setup te doen nie. So Hester, wanneer jy opgradeer van die 300 na die 600 toe, kry jy 'n nuwe website. Onthou, die $300 is, daar's net 'n 100 en 'n 300 op jou website. Nou gaan jy 600 toe. Nou kort jy die $600 program ook op jou website. Maar dit is 'n baie makliker setup. Jy gaan net jou pages delete, jy gaan 'n nuwe page intrek. Jou domein en jou professional email is klaar geïntegreer. So jy trek net jou nuwe website in, edit jou nuwe website en Bob's your uncle. Okay. So kan jy kies tussen die verskillende goed van watter besigheid jy wil koop? Ja, so jy kan kies met watter program jy wil begin. As jy op die 900 begin, begin jy met vier income streams. Jy gaan leer om jou eie digitale produkte te create. Jy gaan leer om jou besigheid te scale. 600 gaan jy ook leer six figures in 6 maande. Jy hoor mense praat van dit. Dis wat die $600 program jou gaan leer. In die $300 program gaan jy passive daily pay leer. En dan in die $100 program leer jy hoe om te launch in die online space. Wat bedoel jy met income streams? So income streams is hoeveel inkomste strome het jy? As ek 'n $100 het, 300, 600 en $900 program het, het ek vier income streams. Wat beteken iemand kan vandag by my die 100 koop, die 300, 600 en die 900. Dis income streams. Dis iets wat vir my inkomste gaan bring wat daar is, dit vir my werk, is op my website. Enige kliënt kan net op my website gaan en dit koop. Ek is nou 4 en 'n half maande besig. Ek het ses income streams. Ek het my vier programme, ek het my Faceless Marketing Starter Kit en dan het ek my Magnetic Sales Formula. Yes, PJ, as jy die $100 program het, kan jy net die $100 program verkoop. Soos ek gesê het, jy kan die training gebruik en bemarking doen vir jou eie besigheid op social media. Die trainings wat ons leer, die inligting wat jy kry, is goed wat ons nie op skool geleer het nie. Jy kan dit letterlik implementeer in jou day-to-day life. Ek het 'n vroutjie wat digitale bemarking gedoen het en toe gaan sy oor network marketing toe en sy sê vir my, "Nicola, die Legacy Builders program het my so baie geleer wat die network marketing maatskappy my glad nie geleer het nie." En dit is wat haar eintlik nou geboost het, want sy weet hoe om attraction marketing te doen. Sy weet hoe mense se aandag te vang. Sy weet hoe om mense, hoe kan ek sê, 'n boodskap oor te dra. Onthou, mense scroll vinnig. Ek weet ons almal het al doom scrolling gedoen. Jy het letterlik 3 sekondes om iemand se aandag te trek. So jy kan dit implementeer in enige besigheid. Okay. So dis hoe dit lyk as jy betaal het en jy's nou in, jy gaan nou begin met jou kursus. Vir argumentsonthaalwe het jy Legacy Builders 2.0 gekoop. Okay. Nou, die heel eerste ding wat jy gaan doen, is jy gaan die community join. Nadat jy die community gejoin het, begin jy hierso. Click here to get started. Kyk hierdie video's, daarna begin jy met jou website setup. As jy klaar jou website setup begin het, kyk, alles is mooi in video formaat. Start creating your empire. Marketing and social media. Kyk, daar is letterlik video formaat al die trainings. Kom ek wys vir jou hoe lyk die community. So maak nie saak of jy by die werk was of jy training gemis het nie. Michelle O'Neil laai dit letterlik elke dag op. Jy kan dit in jou vrye tyd gaan kyk. Let me show you. So hierdie is die classroom. Okay, op die community. So jy gaan nooit hoef te wonder, o hel, wat nou nie. Ek's by die werk, ek het dalk die training gemis. Alles is vir jou in video formaat vooropgeneem. So jy kan voor werk vinnig inlog, gaan kyk by dag 1, wat sê sy moet jy doen. Alright, as jy klaar gedoen het, klik op die groen regmerkie. Gaan implementeer dit. As jy training gemis het, dit word die heeltyd hierop gelaai. Alright. Nou, wat ek net weer wys, ek so my kamera het op my skerm het nog nie geshare nie. Kyk gou-gou hoe amazing is hierdie community. Hierso, almal sê hoe hulle wen en mense bou mekaar op. Wie het nou hierso $900 while at the gym? David. Winning and waiting. Shout out to my first leads. Hierso gaan jy letterlik elke dag as jy 'n sale kry, celebrate die community jou. Wanneer jy net begin, gaan jy jouself hierso introduce. So Jess, eintlik 'n verskriklike goeie vraag. Ek het 'n kliënt, nê, nee, wat letterlik digitale bemarking van swat het, wat die kursus gekoop het. En sy het vir my gesê, die prinsip wat ons leer is exactly the same. Die enigste verskil is, eerstens, jy kry done for you digital programs, digital products wat jy her kan verkoop vir 100% wins. Dis hoekom ek sê twee tipes mense koop die kursus. Iemand wat dit wil implementeer in hulle besigheid of iemand wat die program wil herverkoop. As jy nou digital marketing moet gaan swat, kan ek jou beloof, gaan jy nie net R16 000 betaal nie. So ek dink die groot verskil kom in jy het Master Risa Right Story kursus. O, laaste ding. Ek gaan jou nooit DM nie. Nie ek nie, nie Lenay nie, nie Matika nie, nie Marika nie, nie Sunay nie. Geen digitale bemarker gaan jou DM nie. Asseblief wees versigtig vir die cloned accounts. Jy sal agterkom die cloned accounts, gaan kyk na hulle following, gaan kyk na hulle comments op hulle video's. En as iemand jou ge-DM het, dan weet jy dis 'n cloned account. Asseblief wees versigtig. Dankie dat julle gejoin het. Gaan terug na die persoon toe wie jou genooi het na vanaand se webinar toe. As jy enige onsekerheid het, as jy reg is om jou online besigheid te begin, jy het 'n e-mail ontvang, reply net op daai e-mail en dan is ek super excited om jou deel van die community te sien en jou wins te sien. As jy enige onsekerheid het, gaan terug na die persoon toe wat jou ge-invite het. Alright. Julle moet 'n verskriklike lekker aand hê en dan sien ek julle volgende week Donderdag selfde tyd.